Dis so lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, is julle gereed vir nog 'n storie? Nou ja, hier is hy. Hallo maats, welkom terug by Klara Klets. Kom luister vandag saam met my. Die belangrike bytjie. Klein Ian was 'n nuuskierige seun van 7 jaar oud. Hy het in 'n klein dorpie in die hart van Suid-Afrika gewoon, waar die son helder skyn en die veld so wyd soos die oog kan sien. Op 'n dag, terwyl hy in die veld rondgestap het, het hy 'n wonderlike ontdekking gemaak. Hy het 'n bytjie gesien wat besig was om van blom tot blom te vlieg. Sy vlerkies het blink in die sonlig geskyn en sy pootjies het sag op die blomblare geland. Ian het stil gestaan en na die bytjie gekyk. Hy het homself afgevra waarom hierdie klein insek so besig was. Hy het huis toe gehardloop, daar waar sy ouma op hom wag. Toe het hy aan sy ouma gevra, "Ouma, hoekom is die bytjie so besig?" Ouma het haar bril afgehaal en na hom gekyk. "Wel my kind," het sy gesê, "bytjies is nie net besig nie, hulle speel 'n baie belangrike rol in ons wêreld." "Maar hoekom, ouma?" Klein Ian het sy kop geskud. Ouma het vir hom 'n prentjieboek gewys en dit oopgemaak. "Kyk hier," het sy gesê. "Sien jy die blomme en die vrugte?" Klein Ian het geknik. "Ja, ouma." "Goed," het ouma voortgegaan. "Bytjies is die beste vriende van die blomme. Hulle vlieg van een blom na die ander en dra die stuifmeel saam. Hierdie stuifmeel help die blomme om vrugte te maak en die vrugte gee vir ons kos." Klein Ian het sy oë gerek. "Soos appels en perskes, ouma?" "Presies," het ouma geglimlag. "En nie net dit nie, bytjies help ook om die veld te bevrug. Sonder hulle sal daar nie genoeg blomme en plante wees nie." Klein Ian het sy hande saamgevou. "Ek verstaan, ouma. Bytjies is baie spesiaal." Ouma het hom op die kop gevryf. "Jy's 'n slim seun, Klein Ian. Onthou altyd om na die bytjies om te sien en hulle te respekteer." En so het Klein Ian 'n nuwe waardering vir die bytjies ontwikkel. Hy het elke dag na hulle gekyk, terwyl hulle van blom tot blom gevlieg het. Hy het geweet dat hulle nie net besig was nie, maar dat hulle die lewe self aan die gang hou. Van daardie dag af, in daardie klein dorpie in Suid-Afrika, het Klein Ian 'n lewenslange liefde vir die bytjies ontdek. Hy het beloof om hulle te beskerm en te koester, want sonder hulle sou daar nie 'n wêreld vol blomme en vrugte wees nie. En so vlieg die bytjies voort, van blom tot blom, en hou ons wêreld aan die gang. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer, saam met Klara, Klets, met haar bloedrooi fiets.